Ek wonder of hierdie maats weet, waar is al hulle liggaamsdele? Maats, help 'n bietjie vir Sari en vir Dirk om hulle liggaamsdele uit te wys. Luister aandagtig en wys na jou liggaamsdele. Kom ons kyk, hoe vinnig kan jy jou liggaamsdele uitwys? Is jy gereed? Wys vir my jou oë. Goed so. Waar is jou ore? Ja, ons het 2 ore om beter te kan hoor. Waar is jou neus? Tootreg. Wys vir my jou mond. Altyd met 'n glimlag. Dis mos hoe dit hoort. Wys vir my jou arms. Ja, skud hulle sommer 'n bietjie. Jou hande. Skiet sterretjies met jou hande. Waar is jou maagie? Daar is hy. Wys nou na jou bene. Skud sommer daai bene 'n bietjie. Waar sal jou knie wees? Ja, buig gou jou knie. En waar is jou voete? Kan jy jou tone raak? Sjoe, dankie maat, dat jy ons so mooi gehelp het. Ja, baie dankie. Nou gaan ons nog 'n verdere speelietjie speel. Is julle reg? Sari en Dirk staan in die klaskamer. Jy is ook mos in die klaskamer. Kom ons kyk wat gaan hulle aanvang. Ek dink hulle gaan leer hoe om hulle lyfies af te teken. Hier is Sari. Sari het 'n plan. Sy vra vir Dirk om plat op die vloer te lê met sy hande oopgesprei. Kry gou-gou vir jou 'n maatjie. Kies dan watter maatjie gaan eerste plat lê. Arms oopgesprei met 'n koerantpapier onder jou lyfie ingeskuif. Dan gaan jy jou buitelyne aftrek. Begin sommer bo, gaan reg rondom jou kop, om jou arms, af met jou lyfie, tot by jou voete. Ander voet, weer op, verby jou maagie, en dan jou ander arm, elke vingertjie, en voltooi jou lyfie. Dit hoef nie perfek te wees nie. Dankie Sari, jy het 'n baie goeie werk gedoen om vir Dirk so mooi af te teken. Dirk, jy mag nou maar opstaan. Staan gou hier langs Sari. Dan vertel ek vir jou wat jy met jou afgetrekte lyfie gaan doen. Jy gaan dit uitknip. Op die lyne. Ja, Dirk, ons sien jy is opgewonde. Dit lyk nou nie heeltemal soos jy nie. Maar ek dink dit is nodig dat ons vir jou 'n bietjie liggaamsdele byteken. Jy weet mos waar elkeen van jou liggaamsdele sit. Jy het hulle nou uitgewys. Jy kan ook vir jouself
een broek, hemp en als jy wil een das byteken. Net so. Ek dink nie Dirk gaan daarvan hou dat hy so vaal lyk nie. Kom ons kleur hom in. Neem jou inkleerpotloode en kleur jou eie lyfie in. Net so speciaal soos wat jy is, sodat jy lyk soos wat jy vandag lyk. Dirk lyk beslis nou baie meer opgewonde. Ek weet, nie almal van ons kan ewe mooi teken nie. Kom ek gee vir julle ander idee hoe julle julle lyfies kan vul met liggaamsdele. Kry 'n paar ou tydskrifte, 'n skêr en gom. Dan gaan jy die liggaamsdele uitknip en plak. Daar's die oë. Ore, onthou jy moet twee ore uitknip. 'N neus. En dan gaan soek jy vir 'n mond. Plak hom vas. Nou kort ons 'n bietjie hare. Jy kan sommer vir jouself enige haarstyl uitknip. Nou gaan jy jouself aantrek, maar die tydskrif se prentjies is heeltemal te klein vir jou lyfie. So teken gou vir jou 'n broek en 'n hemp of net waarvan jy hou. Op 'n groot papier kleur dit gou in, knip dit uit en plak dit vas. En geniet dit om jouself te teken met al jou liggaamsdele. Ons gaan 'n bietjie beweeg. Beweeg saam met Sari na regs. Beweeg saam met Dirk na links. Wie dink jy staan onder die tafel? Wie staan bo op die tafel? Wie staan links van die tafel? En regs van die tafel? Wie staan agter die tafel? En voor die tafel? Waar staan Dirk nou? En waar staan Sari? Aan watter kant loer Sari vir julle? Aan watter kant loer Dirk vir jou? Waar loer Sari nou vir jou? En kyk 'n bietjie daai lawwe Dirk. Hy loer van bo af. Kan jy jou arm strek tot heel bo? Sari en Dirk het 'n eentjie gaan stap, ver met die plaaspad. Sari is nou naby. Kyk hoe groot lyk sy. Ek wonder waar is Dirk? Daar kom Dirk. Hulle sê mos, agter ons kom ook in die kraal. Dirk is ver. Kyk hoe klein lyk hy. Kom ons kyk of jy kan onthou van ver en naby. Sari is naby en Dirk is ver. Knap gedaan. Tyd vir 'n luisterspeletjie. Kyk net, Rufus die bok se groot ore om beter te kan hoor. Ons gaan slegs die opdragte uitvoer wat Sari vir ons sê. Wanneer Dirk vir ons 'n opdrag gee, staan jy kiertsreg op
met jou handen langs jou sye. Jy mag nie beweeg nie, want dan is jy uitgevang. Net as Sari praat, moet jy luister. Is jy gereed? Dirk sê, staan onder jou bank. Sari sê, sit jou hande bo op jou kop. Sari sê, raak jou tone. Dirk sê, hardloop rondom die skool. Dirk sê, raak aan jou neus. Sari sê, sit jou hande achter jou rug. Sari sê, staan links van jou bank. Dirk sê, staan rechts van jou bank. Sari sê, staan rechts van jou bank. Sari sê, sit onder jou bank. Sari sê, raak aan jou knieën. Dirk sê, sit jou hande op jou skouers. Dirk sê, raak aan jou maagie. Sari sê, geef jouself een stywe drukkie, want jy het so goed gedoen. Wanneer ons skryf, skryf ons altyd van bo na onder. Strek bietjie jou arms na bo en raak jou tone aan die onderkant van jou lyf. Van bo na onder. En ons skryf ook altyd van links na rechts. Skud gou vir my jou linkerarm en nou jou regterarm. Van bo na onder en van links na rechts. Jy gaan baie slim raak. Hou jou lyfie stil en volg met jou oogies vir Sari en Dirk. Van bo na onder en van links na rechts. Is jy gereed? Staan doodstil soos 'n soldaatjie. En nou gaan jy speel asof jy die muur verf. Hou stil jou lyfie en hou jou verfkwas met albei hande vas. Volg die video en verf van bo na onder of van links na regs. Jou juffrou gaan nou vir jou dik vet kruite uitdeel en 'n groot stuk papier, selfs koerantpapier, en jy gaan daarop van bo na onder en van links na regs
lyne trek. Is jy gereed? Hier gaan ons. Jy hoef nie dieselfde kleure te gebruik nie, net as jy wil. Ons het sommer vir ou potlood 'n huisie geteken. Kom ons oefen. Nou op groot velle papier. Ons skryf rigtings. Jy sal sien, jy gaan sommer baie maklik eendag jou eie naam kan skryf. En ook sommer reguit, nie krom en skeef nie. Kyk bietjie na hierdie atleet. Hy hardloop in sy eie baan, want as hy oor daai lyn hardloop, gaan hy bots met sy maat. Het jy dit geweet? Net so as ons skryf. Ons moet in ons eie paadjie bly, want anders gaan daai letters sommer van daai lyntjie afval. Kom ek wys vir julle hoe prinses Kat ook op die lyntjie sit. Hier is prinses Kat. Sien julle, sy sit bo op die lyntjie. Haar lyfie is in die middelste paadjie. Haar kop is in die boonste paadjie, die uitstaan paadjie. En haar stert is in die afhang paadjie. Dankie prinses, dat jy ons so mooi help om in ons paadjies te bly, sodat ons kan reguit skryf. Volg die video en skryf met jou vinger in die lug tot die bladsy voltooi is. 'N valskermspringer spring altyd van bo na onder, net soos daardie reguit lyne wat ons trek. Volg met jou vinger soos wat die valskermspringer van bo na onder uit die lug uit spring. Leeus is altyd baie haastig. Hulle is op soek na kos. Volg met jou vinger hierdie leeuwkie
wat van links naar rechts een reguitstreep trek om bij sy prooi uit te komen. Is jij reg? Knap gedaan. Ons skryf altyd van links na rechts. Kom ons trek 'n bietjie stippellyne. Ek gaan vir jou verduidelik. Kyk na hierdie pad. Dit is uit die lug uit geneem. Sien jy die stippellyne? Kom ons trek ook stippellyne van links na rechts. Net soos daar die pad. Volg met jou vinger. Maar onthou, hierdie keer gaan jy jou vinger hier en daar 'n bietjie moet oplig. Is jy gereed? Kom ons verf die lyne. Ek is trots op jou. Jy kan nou reguit lyne trek van bo na onder en van links na regs, selfs stippellyne. Kom ons trek 'n bietjie skuinslyne. Wie dink julle bly almal in 'n tent? Ja, 'n Indiaan. Kom ons help die Indiaan om sy tent te verstewig. Ons gaan sommer sê, tik, tak, tik, tak, soos wat ons die lyne trek, om die tent te verstewig. Gereed? Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Gaan ons weer 'n keer probeer? Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. En nou, vir die laaste keer, net om daar die tente baie stewig te laat staan. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Dankie maats, daar die tente is nou super duper stewig. Sjoe, Hasie, jy is haastig op pad iewers heen. Kom ons help jou om te hop. Is jy gereed, maats? Hou vas jou potlood in die lug, sommer met jou vinger. Hop. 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 Goed so. Kom ons doen dit nog 'n keer. Gereed om te hop? Hop. Hop. Hop.
Hop, hop, Hasie sal trots wees op jou. Kan jy 'n bietjie vinniger hop? Gereed? Hop, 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 hop. Fantasties! Hier is 'n paar emmers. Ek dink die dak het bietjie gelek. Die druppels val van bo na onder en ons moet 'n plan maak om daardie druppels op te vang. Kom ons maak. Eeuw! Sommere glygeluid om die druppels in die emmers op te vang. Is jy reg? Ons gaan 'n bietjie gly. Al die druppels is nou opgevang. Kom ons probeer dit nog 'n keer. Kan jy hierdie keer dit self doen? Bobbels? O, ek is mal oor bobbels. Ek weet nie van jou nie. Maar ek dink ons moet hierdie bobbels vasvang, sodat hulle nie kan verdwyn nie. Want dit sal darem al baie hartseer wees, as een van hulle moet bars. Ons moet hulle in 'n sirkeltjie toemaak, bo oor hulle lyfies. Ach nee, daar gebeur dit. Hulle verdwyn. Ons sal met vinnig speel om daardie bobbels terug te bring. Gaan julle my help? Kyk waar begin ons? Bo oor die lyfie, om, raak onder aan die paadjie, om, en nou gaan ons die sirkeltjie toemaak. Hai, daar's die bobbel weer. Kom ons vang nog 'n bobbel vas. Is jy gereed? Volg met jou vinger bo oor sy lyfie. Om. Raak op die onderste paadjie. Moenie afval nie. En maak die sirkel toe. Daar's die tweede bobbel. Kyk of jy die ander bobbels kan vasvang. Begin altyd op dieselfde plek. Anders gaan jou bobbel beslis nie in daai sirkel kan bly nie. Al 5 bobbels in 'n ry, vasgevang in 'n sirkel. Het jy geweet, soms kry ons 'n halfmaan. Ons kry ook 'n halwe sirkel. Kom ek wys vir jou hoe om die maan te omlyn. Ons begin ook altyd op dieselfde plek, net daar waar ons die vol sirkel gemaak het toe ons die bobbels vasgevang het. Help my om die halfmane te omlyn. Hou vas jou skryfapparaat, jou potlood of sommer net jou vinger in die lug. Is jy gereed? Hier gaan ons. Begin altyd
op diezelfde plek. Gaan boe oor sy boe kant. Tot onder. Ons gaan hem niet toemaak nie. Kom ons doen dit weer een keer. Gereed, begin op diezelfde plek. Gaan om. Raak aan die lijntjie. Nie van die lijntjie af nie. Doen dit nou op jou eie. Kyk nou net hierdie visies wat hier op ons bladsy rondswem. Ek dink ons moet hulle vinnig verwyder. Ons gaan sommer 'n vishoek vat om hierdie visies te vang. Is jy gereed om my te help? Onthou, ons werk altyd van bo na onder. En nou gaan ons 'n sterkie bymaak. Kom ons vang die visse. Begin bo, gaan af en maak die sterkie. Dat is hy, eerste vis gevang. Kom ons probeer weer. Begin bo, reguit af en voltooi met die sterkie. Tweede vis gevang. Kan jy die ander visse op jou eie vang? Ek weet jy kan. Jou mama of jou juffrou hou glad nie daarvan as jy met 'n bal in die klaskamer of in die huis speel nie, want daar kan baie dinge gebeur. Jy kan dalk 'n baie waardevolle item afskop en dit is nie goed nie. Kom ons skop 'n bietjie speel die balle om 'n vuilkol teen die muur te maak. Ons sal het nou al was. Jy gaan net speel met jou skryfapparaat. Net 'n kolletjie druk as die bal klaar gehop het. Jy gaan nie die kolletjie inkleur nie. Ons wil nie baie lank vat om dit af te was nie. Is jy gereed? Hier kom die eerste bal. Druk jou kolletjie, nie inkleur nie, net druk. Tweede bal. Druk jou vuilkol, onthou ons kleur glad nie in nie. Doen dieselfde met die volgende balle. Thank you.
Was gauw, speel, speel, die kolle van die muur af. Hou, kama, kama, een lap, met al twee handen vast, en kom ons was die kolle af, van links naar rechts. Is jij gereed? Kom ons doen dit. Dit lyk sommer baie beter. Maats, jylle weet nou, dat ons altyd van bo na onder en van links na rechts skryf. Ons kry reguit lyne, ons kry stippe lyne, ons kry ook sirkels, halwe sirkels, bogies en bakkies en selfs afhangsterkies. Die volgende activiteite wat ons gaan doen, gaan jou juffrou vir jou gee om te doen. Dit gaan pret wees. Sy gaan al haar idees op die volgende deel van die video kry en jy gaan net lekker saam speel. Geniet dit maats om te skryf. Later gaan jy selfs jou eie naam kan skryf. En as jy baie goed kan skryf, dan gaan jy leer om klanke neer te skryf. Ja, die alfabet, jy het my reg gehoor. Maar vereers gaan ons baie lekker met ons lyfie speel. Later gaan die harde werk eers begin, né? Geniet dit maats. Pypskoonmakers kan op verskeie maniere aangewend word. Die kinders kan letters daaruit vorm of 'n ander oulike idee om veral hulle fyn motoriese te ontwikkel is om 'n vergieters te neem. Draai hom om en dan druk die kinders die pypskoonmakers in die gaatjies. Jy kan soveel gebruik soos wat jy wil en die kinders kan hulle buig op enige manier. Om skrifpatrone en letters te oefen in enige sagte tekstuur met jou vinger is ideaal. Die kinders voel dan hoe dit fisies gevorm word. Byvoorbeeld die hoplyntjie kan hulle in hundreds and thousands oefen. Waarin kan ek nog skrifpatrone oefen? Baie maklik en 'n wye verskeidenheid items kan gebruik word. Dit wat jy in jou huis het. Meel, skeeroom, suiker, sout, vingerverf, sand, grond, modder of 'n plastiek sakkie wat jy vul met 'n jelly basis om toe zip en die kinders kan dan daarop hulle oefeninge doen. 'N goeie idee ook is om vir jouself klankkaarte te maak. Ek vat net die voorbeeld van 'n A. Die hele alfabet in klein en hoofletters is beskikbaar as hulpbronne. Ek sal die skakel hieronder plaas. Die kinders kan dan die letters in daardie tekstuur oefen. Nog 'n oulike idee is om enige teksture te neem, byvoorbeeld sagte en grower teksture. Enige iets wat jy tot jou beskikking het. En die kinders oefen dan die vorming van letters
of skrifpatrone in daardie teksture. Maak vir jouself 'n paar skrifoefeninge en dan kan die kinders wasgoedpennetjies gebruik om die begin van daardie skrifpatroon vas te knyp of die beginpunt van 'n letter. Kyk nou hierdie glasie. Ons gaan hom vol albasters gooi. En albasters val altyd van bo na onder. So die kinders oefen fisies die skryfrigting in. Jy kan ook tosseltjies vat met 'n toiletrol en hulle kan die tosseltjie in die toiletrol ingooi van bo na onder. Een oulike idee om die kolletjie wat die kinders nie moet inkleur nie, byvoorbeeld bo op die I of die J, in te oefen, is om druppertjies te gebruik en kolletjies te druk, sodat die kinders die druppertjies daarop uitdruk. Die begin van skrif is vorms, lyne, reguit lyne, geboë lyne, as ook 'n verskeidenheid vorms. Knip vir jouself uit harde karton 'n verskeidenheid vorms. Dan kan die kinders dit op 'n papier plaas en aftrek. Maak hulle attent daarvan dat die skryfrigting altyd belangrik is. Met ander woorde van bo na onder en van links na regs. Jy kan ook die vorms in 'n dik karton uitsny met 'n skerp messie en dan kan die kinders daardie stensel bo op 'n gewone papier plaas en die vorms inoefen met die korrekte skryfrigting in gedagte. Om met klei te speel, hou 'n verskeidenheid van voordele in. Die kinders kan slangetjies rol, hulle kan hulle skryfpatrone daarin oefen, of selfs van die letters, sodat hulle voel hoe word dit gevorm, en na die tyd kan hulle dit met hulle vingers oorry, om weer 'n keer dit te ervaar. Wie hou nou nie van bubble wrap nie? Laat die kinders dit op die vloer sit en hulle loop daarbo oor, van bo na onder, as ook van links na regs. Juffrou kan ook vorms uitknip, groot vorms, en hulle kan op die bubble wrap loop om die korrekte skryfrigting aan te dui. Wat van om verskillende letters uit te knip, groot letters, sodat hulle die skryfrigting daarvan ervaar op die bubble wrap. Laat die kinders teken, vry teken. Soms moet ons so 'n bietjie verby die potloodgreep kyk, sodat die kinders net kan ervaar hoe sekere lyne en vorms geteken kan word om 'n prentjie te maak, al is dit nie so duidelik nie. Neem dan daardie kinderskets en sê vir hulle om dit in 'n raampie te plaas. Gly, loop, klim, loop. Die kinders werk sal sommer netjies lyk en hulle leer ook 'n bietjie van die skryfrigting ekstra aan. Skryf op 'n groot wit bord. Sit hom vertikaal regop en oefen verskeie skrifpatrone as ook letters op daardie wit bord. Dis uiters belangrik dat die kinders baie gereeld vertikaal moet skryf. Hulle spiere
kry oefening op een ander manier. Daar is een ander perspektief op al die werk wat vir sommige kinders dalk een bietjie meer sin sal maak. Kry vir jou een paar magnetiese tekenbordjies. Hulle kan krabbel, hulle letters oefen, dit weer uitvee en weer probeer. Maak een karretjiesbaan met kleefband wat jy op die vloer plak of enig iets anders wat jy tot jou beskikking het. Selfs bakstene en sand kan ook werk. En dan moet die kinders die paadjies volg met die korrekte skryfrigting in gedagte. Hier is net een voorbeeld van die A. Jy kan enige ander klank of een skrifpatroon neem om hier die oefening te doen. Neem gom en die kind druk dit met beide hande om die letter te vorm. Dit is baie goed vir fynmotories. Kom ons raak 'n bietjie meer formeel. Dis gewoonlik vir die oudjies wat al vertroud is met lettervorming. Julle ken die kaartjie, né? Sit hom maar gereeld by. Geef vir die kind dan 'n uitdruk en hy oefen dan sy naam of letters of skrifpatrone in die paadjies. Neem 'n papier en vou hom op die lyne. Eerste vou, tweede vou, derde vou en vierde vou. Jy gaan opeindig met 'n strookpapier. Daardie strookpapier gaan jy oopvou en jy gaan die skriflyne duidelik sien. Die kinders kan dan hulle name daarin oefen. Dit was nou mondvol. Ek hoop julle geniet dit om die kinders te leer skryf.